Kom ons lees saam uit Genesis uit. En God het gesê, laat ons mense maak na ons beeld, na ons gelykenis. En die Heere God het die mens geformeer uit die stof van die aarde en in sy neus die asem van die lewe geblaas. So het die mens 'n lewende siel geword. En hulle het die stem van die Heere God gehoor, terwyl hy wandel in die tuin in die aandwinkie. En die mens en sy vrou het hulle verberg vir die aangesig van die Heere God, tussen die bome van die tuin. Toe roep die Heere God na die mens en sê vir hom, waar is jy? Ek het 'n ruk gelede geleentheid gehad om 'n paar dae op 'n boot te spandeer, en dit was baie goed geweest. In die aand het ons van die see af ingekom, in die meer ingevaar en 'n geskikte plek gesoek waar ons die aand kon deurbring. Die geskikte plek wat ons kon kry was naby die kant van die meer gewees, naby rotse. Dit was ook die gevaarlikste plek. Maar gelukkig, as jy 'n baie sterk anker het, 'n goeie anker en die anker vat goed, dan kan jy rustig gaan slaap. Nou, ons het 'n anker nodig vir ons siele. Meer belangrik is wat die anker is wat jy nodig het vir 'n boot, is die anker van jou siel. Want daar kom strome ons pad langs, winde waai, storms kom. En as jou anker nie vas is nie, is dit lewensgevaarlik. En Jesus sê vir ons wat die anker is. Hy sê, jou anker is my verhouding met jou en jou verhouding met my. As hy vas is, as jy kan hoor wat ek vir jou sê, as jy my woorde aanvaar en jy werk dit in jou lewe in, dan sal jy bly staan wanneer die storms van die lewe jou pad langs kom. Ons moet nie verbaas wees as daar storms kom nie. Want Jesus het gesê dit kom, ons hoef nie te vra wat's fout met ons nie. Dis hoe die lewe is. Die Hebreërbriefskrywer sê, ons het 'n anker, Jesus, wat vas is en wat veiligheid bring vir ons. Ons kan deur hierdie lewe gaan en enigiets trotseer as ons daai anker het wat vas is. Terwyl ons daar gelet het, ek besef ons nie almal in dieselfde bootjie nie. Ek se 10 meter bootjie en die vaar 30 meter boot langs ons verby. Ek weet nie of hulle geweet het hoe sterk die wind daai aand gewaai het nie. Maar hulle is net so groot gevaar, want jy kan dryf met 'n ligte seestroompie. Ongemerk kan jy skielik besef ek is op die rotse en dan sit te laat. Maak nie saak waar jy jouself bevind nie. Vandag, dalk in jou lewe is jy in 'n groot storm. En die uitnodiging is om aandag te skenk aan jou tou en die anker en seker te maak dis vas. Want jou lewe hang af van jou verhoudings. Jy's net so gelukkig as wat jy is in verhoudings. Nie jou bankrekening nie, wie jy ken nie. Nie wat jy bereik het in die lewe nie. Dis waar ons pyn lê. Dis waar ons genesing lê. Dis die aard van die lewe. En dit is wat Genesis vir ons probeer sê en vir ons uitspel. Hoe werk die lewe? Wie is ons? Waaroor gaan dit? En die groot boodskap is dat ons gemaak is deur hom. Ons het uit 'n verhouding tot stand gekom. Ons is vir 'n verhouding gemaak in ons lewe in 'n verhouding. Kom ons kyk daarna. Ons is hier as gevolg van 'n verhouding. God het gesê, laat ons mense maak na ons beeld en ons gelykenis. Let op die woorde, laat ons. Dis die eerste keer wat daar nou in hierdie skepingsverhaal van 'n meervoud gebruik gemaak word. Waar God sê, ons. Met wie het hy gepraat? Wel, Johannes gee ons 'n idee as hy sê, die woord wat daar was, was Jesus. Daar was die Vader wat gespreek het, die woord Jesus wat gedoen het en die Gees wat gesweef het op die aarde. In die kern van die Christen geloof lê hierdie oortuiging dat God 'n drie-enige God is, die Skepper God,
Vader, Seun en Heilige Gees in hierdie drie is een. So in die kern van ons geloof lê 'n misterie, iets aan die ander kant van ons denke wat ons nie goed kan verstaan nie, maar wat ons moet aanvaar. Maar as ons nie kan verstaan nie, beteken nie ons weet niks daarvan af nie, ons weet net baie min daarvan af. Maar hier is een van die goed wat ons verstaan, hierdie eenheid is 'n band, 'n spasie, 'n interaksie, wat die beste beskryf kan word as liefde. Dis hoekom Johannes ook sê, maar Gods liefde. Hierdie interaksie tussen die Vader, Seun en die Heilige Gees is 'n volkome harmonie, is vrede. Daar's geen jaloesie, onmin of iets ter sprake nie. Inteendeel, as jy lees wat die Bybel sê, dan sê hy, die Vader verheerlik die Seun verheerlik die Vader, die Gees verheerlik die Seun. Daar's 'n selfloosheid. Daar's nie 'n gerigtheid op jouself nie, maar 'n gerigtheid op die ander. As jy na die Vader toe gaan, sê vir jou, kyk na my Seun. As jy die Seun gaan, sê kyk na my Vader. As jy die Gees gaan, dan sê kyk na my Seun. Dis liefde. God is verhouding, 'n community. En dit en daai verhouding kan die beste beskryf word as liefde. Uit dit uit skep hy ons, die hele skepping, maar die mens. En hy skep die mens na sy beeld, met ander woorde, net soos hy, met 'n kapasiteit dat ons met hom kan ontmoet. Hy bring ons tot stand en nooi die mens uit, omdat ons na sy beeld is, om ook liefde te kan ervaar, om in daardie liefde, daardie band te kan deel, wat daar tussen die Vader, die Seun en die Heilige Gees is. Nou, dit kan klink na 'n groot stuk teologie of dogma, en jy kan sê, maar wat het dit met my te doen? Kyk, as dit skuif van kopkennis af, na hartskennis, na geloof in die hart toe, en dit word vir jou 'n realiteit, 'n oortuiging, 'n belewenis, het 'n geweldige effek op jou lewe. Een van my vriende is deur sy denominasie aangekla omdat hulle gevoel het hy's besig om van die dogma van die kerk af weg te dwaal. En terwyl hy op die rooi tapijt is, vra hulle vir hom, glo jy in die dogma van die kerk? En hy sê nee. Ek weet die dogma van die kerk. Ek lewe in die realiteit van die dogma van die kerk. Ek ken hom, so ek weet iets van hom af, en ek kon iets van dit sien in sy lewe. En dit het my aangegryp om te beweeg van 'n blote kennis en verstaan na 'n belewenis toe. As jy dit beleef, verander dit net 'n groot effek op jou siege. Dit bring, as jy weet, ek's geliefd. Afgesien van die gebrek van die liefde wat ek in my lewe ervaar het, miskien die omstandighede waarin ek in hierdie lewe ingekom het, hoe dit was tussen my pa, my ma, hier goed, is daar 'n groot realiteit agter dit. Jy's gebore en jy kom uit 'n huis van liefde. En hy's lief vir jou. Die effek wat het ons op ons het op verhoudings, as ek weet iemand anders na die beeld van God geskape, en sy waarde lê daarin dat God hom gemaak het na sy beeld. Hy's 'n skildery met 'n besondere handtekening op, onderaan, wat waarde gee aan hoe hy ook al lyk, wat hy ook al gedoen het. Dink hoe anders sal hierdie wêreld wees. As ons mekaar net takseer op wat jy het, wat jy bereik het, wie jy ken nie, maar elke mens geag word, omdat hy waarde het, gebore is uit God uit. Dis groot. Soos die eerste ding om te besef en te weet, en wat Genesis wil sê, is dat, weet jy waar kom jy vandaan? Dis uit 'n verhouding van liefde uit. Jy's gemaak vir 'n verhouding. In die tuin soek die Here na die mens. En wil hy met hom omgang hê. Die mens het daardie vermoë. Luister wat sê Genesis. Die Here God het die mens geformeer uit die stof van die aarde uit. In sy neus asem van die lewe geblaas, so die mens 'n lewende siel geword, stof. Dieselfde stof wat jy in die wêreld sal vind, in die aarde sal vind, is die stof waarmee jy aan mekaar gesit is. En nie net die stof op aarde nie,
die stof wat ons vind in sterre. Ons is sterrestof. Ons is carbon-based, soos die sterre. Ons is waterstof, helium, ons is selle, atome, molekules, alles wat verbind het. Dis precies die selle stowwe wat jy in die aarde vind. En hierdie verbinding en hierdie samenwerking van al hierdie stowwe is 'n tydelike reëling. Dit gaan tot 'n einde kom en dan word stof weer stof. Daar kom groot probleme as ons onsself losmaak van die skepping. Ons is deel van die skepping en Barry het gesê, ons is die deel van die skepping wat selfbewus geraak het. Ons leef in 'n koneksie, 'n verhouding met die skepping, 'n ek-dit verhouding. Maar toe blaas God sy asem in die mens. Nou die woord vir asem is ruach. Dis dieselfde woord wat gebruik word vir wind. Dis dieselfde woord wat in vers 2 gebruik word vir die gees wat gesweef het. Is die ruach het gesweef op die aarde. God is gees. Hy het ons gees gegee. Ons is na sy beeld en gelykenis ons te vermoë om met hom 'n verhouding te hê, 'n koneksie te kan hê. En ons siel, ons het denke, ons het emosies, ons het verlange, ons het verbeelding en dit stel ons in staat om anders as die res van die skepping met mekaar te kan praat, 'n taal te kan hê, te kommunikeer, 'n heel ander soort verhouding, die ek-jy verhouding. Te kan hê. Dis hoe God ons gemaak het. En ons moet dit besef, ons moet dit aanvaar. En die belangrikste van hierdie verhoudings is ons verhouding met God. Kyk wat gebeur met die mens toe daai verhouding versteur word, gebreek word. Dit was 'n verhouding van vertroue. God het gesê moenie van die boom eet nie. Want ek het jou soos my gemaak en jy het 'n vermoë om te kan kies, anders as die diere wat instinktief leef. En jy kan dit beoefen deur hierdie te kies om nie van hierdie boom te eet nie. En die mens begin te wonder. Daar bestaan, ontstaan, is 'n spesie wat gesaai word by hom. Hoekom sê God dit? Verhou hy iets van jou? Daar's meer. Besluit self. Kies jou eie pad. En haar verhouding word verbreek. Die oomblik toe die mens se verhouding met God skeefloop, toe loop sy verhouding met sy medemens skeef. Ek meen, vir die eerste keer is daar nuwe emosies, verwyd, wat tot stand kom. Da's vrees, goed wat nooit daar was nie. En skielik is dit tussen Adam en Eva. En is nie aan nie, dit versteur die verhouding met die aarde. Skielik sal dorings en dussels en brusselsprouts wat tot stand kom. En goed wat nooit daar was nie. Dit lyk asof die kern van ons lewe uit mekaar uitval en ons probleme met mekaar kry as ons probleme het met God. En ons het probleme met die wêreld en met onsself en almal as dit skeefloop. Ons kan net geluk vind in hom. Daarom sê Augustinus, "You've made this for yourself, O Lord. And our heart is restless in us until it rests in you." Die wonder van hierdie verhaal is dat God na die mens roep. Hy soek na hom. Hy sê nie vir hom dis verby nie. Al het hy wat ook al gedoen, is die Here se verlange. Ek wil 'n verhouding hê met jou. Die skrif sê toe roep die Here God na die mens. Hy sê vir hom, "Waar is jy?" En dis nie 'n waar is jy fisies nie. Ons speel wegkruipertjie nie. Dis ook nie waar is jy psigies nie. Dis deur mekaar, dis chaos in my binneste, daar's verwyd, daar's vrees. Dit ook. Maar waar is jy vir my? Alles kan verander as jy by my uitkom en ons kan 'n diep koneksie en 'n verhouding te kan hê. So die vraag is, waar is jy? Waar is jy in jou verhouding met God? Kan jy praat van 'n verhouding, 'n koneksie? Hoe lyk dit? Hoe gaan dit? Jy weet, 'n verhouding is dinamies of hy is besig om beter te word, of is besig om agteruit te gaan. 'N Verhouding staan nooit stil nie. En 'n verhouding kan, daai spasie is 'n lewendige ding wat kan energie gee, wat kan inspireer. Maar daai spasie is 'n spasie wat alles uit jou uit kan vat. Is daar 'n verhouding? Hoe lyk hierdie verhouding? Wel, hierdie woorde en God se daad gee ons 'n paar idees van die belangrike aspekte.
Daar was 'n tyd in die aand. Daar was 'n plek in die tuin. En dis aspekte waar sonder 'n verhouding nie kan bestaan nie. Ek meen, dink aan die mense wat die naaste aan jou is. Al bly julle saam in dieselfde huis. Daar moet 'n tyd wees wat julle mekaar in die oë kyk. Hart oopmaak, 'n koneksie bou en stewig maak. Is om dit in stand te hou, daar moet 'n plek wees. En dan moet ek aandag skenk. Ek moet teenwoordig raak. Ek kan nie daar sit en besig wees in my kop op ander plekke nie. Ek moet heeltemal daar wees vir 'n verhouding sodat 'n ontmoeting kan plaasvind. En dan moet ek hoor wat gesê word. Jy weet, en ek moet daai woorde aanvaar. Ek moet oopmaak daarvoor. En dan moet ek dit wat aan my is deel. Dis belangrike aspekte van 'n verhouding. Weet, in die begin was die verhouding baie oop. Die mens was naak, maar hy was nie skaam nie. Afrikaans woord daarvoor is, hy was kwesbaar. Hy deel sy lewe. Weet, dit is wanneer daai band gevorm word. Ek onthou met my kind, toe hy een keer na my toe kom en iets vertel wat deur ek al 50 keer in my lewe was. En ek vir hom wou sê, luister ou seun, dis niks nie man. Dis al hoe jy daarna moet kyk en dis wat jy moet doen. Het ek besef, dit sal die verkeerdste ding wees. Want dit sal nie die koneksie bevorder nie. Hy sal nie voel, hy word gehoor nie. En deur te luister, net na wat hy vir my sê, maak hy sy hart oop vir my. En kry ek toegang tot sy lewe. En kan ek daar by hom wees, waar hy is in die lewe. En so is dit met God. Deur te deel, maak jy oop vir hom. Hy weet alles. Jy kan nie vir hom raad gee nie. Hy is verskriklik slim, hy weet alles ook. Maar hy kan inkom, hy kan deel word. Hy kan rustig raak, jy kan die lewe diep met hom deel. En dan is daar 'n dimensie van hierdie verhouding, wat verby woorde gaan. Daar's 'n windjie wat waai, en hy's in die wind. Jy kan die wind nie sien nie. Ons kan nie ons God sien nie, hy's 'n onsigbare God. Maar hy's daar, en nou kan ek hom net beleef, intuïtief aanvoel. Miskien die effek, soos die geritsel van die blare waarneem, iets van die effek van sy teenwoordigheid sien. Elia, profeet, het so ervaring gehad. Hy's op die berg, en daar's baie dinge wat gebeur op die berg, wat al gebeur het, maniere waarop God beleef is in die verlede. Maar nou is daar net die gesuis van 'n sagte koelte, sê die ou vertaling. Die King James sê, still small voice, is net stilte. Daar's 'n plek verby woorde. Ek is net met hom. Is net saam hom. En ek voel hom aan. My intuïsie sê, neem waar. Ek is met hom. Ek onthou my oupa en ouma op die stoep, toe ek jong was, in die middag, teetyd. Het hulle by mekaar gesit en dikwels beteken net gesig of na mekaar gekyk en geglimlag en daar was nie woorde nie. Het was so lekker vir my en my boetie om te speel daar om hulle. Want daar was iets wonderliks daar. Daai band, daai net wees in mekaar se teenwoordigheid, vorm 'n diep koneksie. So, ek wil jou vra, waar is jy? Waar is jy met hom? Jy sal nooit dink aan 'n verhouding met hom as jy nie dink hy bestaan nie. Maar jy sal ook nie dink aan 'n verhouding met hom as jy nie dink hy's wonderlik nie. Ek meen, hoekom sê jy belangstel in hom? As jy nie die skat ontdek nie, sê Jesus, sal jy niks moeite doen om daai skat te kan kry nie. En miskien is dit waar jy is, om net eers te soek en uit te vind, wie is hy? En jy kan hom vra. 'N Vriend van my, wat agnosties was, het lang terug vir my gesê, ek weet nie of hy verstaan nie, en ek nooi hom uit en sê, maar hoekom vra jy hom dan nie? Hy sê, maar hoe kan ek met iemand praat wat ek nie weet of bestaan nie? Sê nou net, praat met hom asof hy dalk kan bestaan, en vra vir hom. Praat met my, werk met my, kom na my toe. Deur klomp goed wat met hom gebeur het in sy lewe, het hy tot 'n diep oortuiging gekom, daar is 'n God. En hy's goed.
en ek gaan na hom toe en hy het 'n verhouding met die Here begin bou. Jy sal dit nooit wil doen as jy nie weet jy kan nie. Jy's gemaak daarvoor. Dit help om ander mense te sien wat dit het en hoe hulle dit kry. Daai diep oortuiging in jou, wat ek ook al gedoen het, hoe dit ook al vir my was in die verlede, dis moontlik, is 'n geloof wat in jou moet stand kom. En dan moet jy 'n manier kry. En dalk is een van die beste en eenvoudigste maniere om net by mense uit te kom, wat dit wil doen, wat dit probeer doen, en saam met hulle op 'n reis te kan gaan, so jy kan leer wat dit is, om 'n plek te kry, 'n tyd te kry, oop te maak, te luister, aandag te skenk, die ervaring te hê in jou hart, wat dikwels oorspoel in jou siel en in jou emosies, wat hoendervleis kan gee, dat jy met hom is. So dat jy hierdie verhouding kan bou, jou anker vas te kan maak, vir die storms, die strome, die tyd waarin ons leef. So, as jy hierdie begeerte het, is daar geleenthede vir jou. Hier is die groot uitnodiging, om saam met ander, julle klomp van ons, wat besluit het, om saam hierdie commitment te maak aan Jesus, by mekaar te kom. Kry 'n tyd, kry 'n plek, kry 'n geleentheid. Hier is van dit, ons byeenkomst op 'n Sondag, is 'n groot makro geleentheid wat ons skep, net om saam met hom te kan wees, te fokus, aandag te skenk, teenwoordig te raak, alles te los, agter ons, daar te wees, sy woorde te hoor, in te neem, geleentheid wat jy sal hê om te kan praat met hom, ons te weeklikse geleentheid, ons te daaglikse geleentheid, die formatiereis, is 'n geleentheid, waarin jy dalk meer ontvang, elke oggend so 7 minute boodskap, gebaseer op die woord van die Sondag, om net verder te reis, gedagtes te stimuleer, ons die praksis geleentheid, dis miskien 'n meer doen geleentheid, waar ons by mekaar kom, net weer na die woord luister, ons probeer dink daaroor, onsself oor te gee daaraan, daar's 'n geleentheid om dan net met hom te praat ook. Ons het maandelikse, jaarlikse geleenthede van retreats, en in die einde van Januarie is daar 2 geleenthede, as jy belangstel om dalk vir die dag, dalk net besonder meer tyd in te sit, om dit te kan ervaar en te kan beleef. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons sê vir u baie dankie, vir die geleentheid om so by mekaar te kan wees op hierdie manier. Dankie vir die tyd, die plek. Dankie vir die woord. Dankie vir die lewe wat vir ons oopgaan as ons in die woord ingaan. En dankie vir ons harte wat begin brand. Dankie vir die realiteit wat ons kan beleef, hierdie pad te stap. Ons loof u daarvoor, help ons, help elkeen van ons waar ons is, om net in die regte rigting te draai en te kan begin beweeg, te kan groei in hierdie koneksie met u, in Jesus se naam. Amen. Die genade van die Here Jesus, die liefde van God en die gemeenskap van die Gees wees en bly met elkeen van ons. Amen.